Padkos vir nuwe lewe. Johannes 1 vers 1 sê die woord deur wie ons God leer ken het was reg aan die begin reeds daar. Die woord was by God en die woord was God. Die woord in hierdie skrifgedeelte begin met 'n hoofletter sodat ek en jy kan weet dat dit definitief 'n persoon is. Persoon Jesus Christus. As ek en jy wil weet wat God sê, luister na Jesus, want Jesus is die woord van God. As net 'n dagstukkie, my vriend, elke dag vir jou genoeg is, dan mis jy alles. Daar moet 'n hinkering wees na meer, 'n intieme verhouding met God, 'n begeerte om met God te praat. Ek en jy het net nodig om voor God stil te raak en te sê, Here, voor ek kom sit vir 'n dagstukkie, voor ek kom sit vir 'n Bybelstudie, voor ek my pen reg kry, my notaboek, Here, laat ek dit sommer net eers hier stop en U eer gee. Dankie dat ek hier kan wees. Nog voor ek begin, Vader, praat met my. Is daar iets wat U vir my wil sê? Dalk is daar rigting waarin U my wil vat, dalk iets spesiaals op U hart vir my. En wanneer jy klaar in die woord was, ja, Here, dankie vir daai openbaring. Soos wat jy in die woord delf, vra God moet jou 'n openbaring gee van die informasie wat jy inneem. Here, maak my oë oop sodat ek werklik kan sien wat hier staan. Daar moet 'n gesprek wees tussen my en jou en God. Daar is niks beter as om met die woord te sit, in die woord te wees, in die teenwoordigheid van die woord nie. Amen. Want dan kan jy sommer met die woord praat, oor die woord. Baie kere sit ons met die woord, ons lees die woord en ons gaan aan sonder om erkenning te gee aan die woord wat saam met ons daar was. Abba Vader, Here, baie dankie dat U die woord is, die woord van God. Here, en dankie vir die kosbare woord wat U vir ons gegee het, wat ons so mooi leer. Here, ons wil net luister na U. Vader, baie dankie vir hierdie kosbare les vanmôre. Ons loof U, ons prys U en ons aanbid U net in Jesus se naam. Amen.